Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie pragtige maandagooggend hier by ons. Verskriklik mooi buite. Ekskuus dat dit 'n bietjie donker is, want dit is nog beerdkrag by ons. So ja, ons krag kom hier 7 uur aan, maar ek kan nou nie tot dan wag nie. Ek wil baie dankie sê vir enige iemand en almal wat 'n bydrae gehad het vir gister. Ons het die ongelooflikste dag gehad. Dit was so spesiaal met die al die mense wat die erediens eerstens bygewoon het en ook die orreluitvoering en toe die fantastiese ete na die tyd. Ons het so lekker gekuier. So baie dankie vir almal wat 'n bydrae gemaak het. Dit was net verby spesiaal. Baie baie dankie daarvoor. Dit was kosbaar. Vriende, ons gaan voort met Esegiël en ja, ons is in hoofstuk 46 van vers 16 af. So sê my Heer die Here, wanneer die leier uit sy erfenis aan enig van sy seuns 'n geskenk gee, sal dit aan sy seuns behoort. Dit is hulle erfgrond as 'n erfenis. Maar wanneer hy van sy erfenis as 'n geskenk aan een van sy dienaars gee, behoor dit aan hom net tot die jaar van kwytskelding. Dan val dit terug na die leier. Dit is slegs sy seuns se erfenis. Aan hulle behoort dit. Die leier mag nie van die volk se erfdeel vat, om hulle so uit hulle erfgrond te verdring nie. Van sy eie erfgrond moet hy aan sy seuns nalaat, sodat my volk nie verstrooi raak, elkeen weg van sy erfgrond nie. Jo, vriende, hier is eintlik 'n ongelooflike gedeelte. Die Here beloof, hy gaan die volk terugvat na die land toe. En dan verwag hy van die leiers om eerbaar op te tree. Hulle mag hulle nie verryk ten koste van die mense nie. Hy kan nie die volk se grond vat omdat hy nou die leier is of die koning is of die staatspresident en so mense van hulle grond ontneem en verarm nie. Hier is nogal streng voorskrifte en reëls daaroor en dit gaan ook oor regverdigheid dat die families hulle grondbesit mag behou, wat in daardie tyd verskriklik belangrik was. En ja, as ons nou vandag vra wat beteken dit vandag, dan is dit duidelik. Dit is baie duidelik 'n aanklag en 'n veroordeling ook teen ons eie regering wat hulle self verryk ten koste van die armste van die armes. Nee, dit is skree ten hemele. Maar ek en jy wat nou nie in daai posisie is nie, gaan ook moet dink. Hoe werk ons met mense? Hoe werk ons met mense wat minder het as ons? Ons mag ook op 'n manier werk waar ons verantwoordelik is dat ander mense verarm nie. Ons moet ook eerbaar en eerlik optree. En dit het seker nou nie veel met die teks te doen nie, maar dalk is dit ook 'n plek om dit te sê, dat ek en jy moet ook seker maak dat ons testament ook regverdig opgestel is. Ter wille van jou kinders, maak seker dat dit reg en billik is. Weet jy hoeveel keer is daar drama en familietwiste eindelik oor erfgoed en eindelik het dit te doen met die feit dat testamente nie duidelik en ook regverdig opgestel was. So ek wil maar vra, maak seker daai goed is ook reg. Maak seker jou kinders verstaan wat is die situasie rondom die goeders wanneer jy eendag nie meer daar is nie. Nee, dis nie goed waarvan ons hou om te praat nie. Maar as die Here nie nou kom voordat ek dood gaan nie, dan gaan ek iewers hier sterf. En dan gaan daar 'n besluit geneem moet word. So, maak seker die goed is in orde, maak seker dit is reg. Maak seker dit is regverdig. Amen. Heer almagtige God, dankie dat ons u woord mag lees. Dankie vir gister, dankie dat u ons geseën het. Baie meer as wat ons ooit kon droom of verwag. Ons eer u daarvoor. Here, help ons om eerbaar te leef,
Ons kom klaar ook leiers wat dit nie doen nie by u aan. Maar ons Heer, help ons om oop en eerlik voor u te leef. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag u 'n pragtige dag hê. Totsiens.